soos ek gebid het, soos ek gesê het vroeger, ons is bezig met 'n reeks boodskappe waar ons fokus op Jesus, wie hy is, wie hy was, wat hy kom doen het op aarde, in aanloop tot die paasfeest, wat een van die dae is, wanneer ons praat oor Jesus, wat vir ons gesterf het, en dit niet probeer betekenis gee. So vanoggend praat ons oor 'n eg oudtydse huwelik. Nou ek weet nie wat daai woorde vir jou beteken nie, maar ek weet wat het vir my beteken. En ek het die voorreg om hierdie Saterdag, dat het vinniger gekom is wat ek gedink het, Alicia wat ons kinderkerk doen, sy en Victor trou hierdie naweek, en ons het, toe sy aangestel is, het ons geweet die troue kom, en dit het tyd het net so gevlieg. Ek sê hierdie week op die plaas vir die familie, ek sê laas jaar hierdie tyd was het al Oktober. Dis hoe vinnig dinge gebeur, en dit is hoe dit voel, hoe vol die lewe is. Maar vanoggend gaan ons praat oor die huwelik. Nou, die woorde Jesus en seks, as jy in enige gesprek enige van hierdie twee woorde noem, dan kry jy onmiddellik reaksie. Gewoonlik stilte, of as jy die tweede een sê, 'n giggel, vooral van jonger mense. Nou, ek was die afgelope week ook by 'n troue gewees, en ek gaan vir julle later in die diens daarvan vertel, maar die persoon wat die diens gelei het, het gesê, wanneer hy met jong mense werk, en hy praat oor Jesus' wederkoms, dan is al die jong mense sy reaksie dieselfde. Mag die Here asseblief nie kom, voor ek getrou het. Nou maak jou eie afleidings. Hierdie twee woorde, lok reaksie uit. Vooral as jylle in die selle sin gebruik. En vanoggend gaan ons hulle baie in die selle sin gebruik. En jy gaan nie glo hoe pas dit by mekaar nie. Al was Jesus nooit getroud. Want sien in die tyd waarin ons leef, sien mense dit as baie oudtyds, om seks te reserveer vir die huwelik, vir om te wag tot die troudag, voordat ons saam intiem is en saam een word. Dis oudtyds, dis uit die oude doos. Daar's goed soos, jy moet eers 'n kar toets bestuur voor jy hom kan ry. En ek weet nie allerhande goeders wat ons vir onsself uitdink. Dis oudtyds hierdie ding. Een mens moet dan eers net 'n bietjie kyk of die dinge werk. Maar dis nie so oudtyds. Hierdie gedagte van die huwelik, net een man en net een vrou, en seks wat hoort binne die huwelik, en wat die huwelik is, dis nie 'n oudtydse gedagte. In Suid-Afrika is huwelik volgens die wet nie eers meer een man en een vrou. Jy kan verskeie vroue hê as jy genoeg geld het en energie. Jy kan verskeie vroue hê. Een vir elke vertrek van jou huis as jy wil. Of nie lus is vir iemand van die teenoorgestelde geslag nie, sê die wet, kan jy selfs iemand vat van dieselfde geslag. Nie by dinamis nie, ons doen nie daai huwelik. Want die Here het ander idees oor die huwelik. En vanoggend gaan ons daaroor praat. Want in die geskiedenis, hierdie ding wat ons beskou as oudtyds, die huwelik en seks binne die huwelik, is nie so 'n oudtydse beginsel. Dis eintlik baie nuut. En ek gaan vir jou vanoggend so 'n bietjie deur 'n toer vat van die geskiedenis en vir jou vertel wat het gebeur voor Jesus op die aarde verskyn het. Hoe die wêreld geleef het. En ons ken almal die storie van Adam en Eva in die tuin van Eden en die Here maak Adam en Eve, nie Adam en Steve nie, en dis kom die huwelik, die man en 'n vrou is en dis al hoe die Here huwelik kan definieer, want dis hoe hy die mens gemaak het. En toe raak die mens so goddeloos en mandeloos en in sonde dat die Here die hele aarde verwoes het met 'n vloed. En die mens het nog steeds nie sy les geleer nie, en toe gebeur daar 'n klomp goeters, en toe sit Sodom en Gomorra in hierdie twee stede, waar die Here se engele kom kuier, en die mense wat daar bly, bied hulle dogters of hulle seuns aan hierdie mense wat kom kuier, hierdie gesante van die Here, dis 'n verskriklike storie op storie, en hierdie twee stede word verwoes, en die vrou wat teruggekyk het en nie vir haar man geluister het nie, word verander in 'n soutpilaar, en dis hoekom vrouens so baie, ek het nie, my vrou is lief vir sout,
Ik denk dat het iets te doen met die story, maar ik weet nog niet hoe dit bij elkaar past. Maar seksuele activiteiten, buiten huwelik, is een oude sociale gebruik. Baie oud. Baie oud. En om seks te zien als iets wat net pas binnen die huwelik is, is eigenlijk een nieuwe idee. Is eigenlijk een baie nieuwe idee. In die antieke wereld buiten Israël was seks binnen die huwelik nie eers beperk nie. Nie eers vir morele redes nie. Vooral vir mans was het carpe diem, en ek weet carpe diem beteken seize the day, maar in die Romeinse tyd, in Jesus' tyd, het het vir mans beteken gryp elke geleentheid. Soveel soos wat jy wil. Not so much vir vrouwen. Sorry. Demosthenes, een Griekse skrywer, het geskryf, ons het skelmpies vir ons genot, by vrouwen vir ons behoeftes, en vrouwen om wettige kinders te maak. Hoe klink daai? Mans? Klink daai sy plan? Klink vir my sy daar een weg. Maar in elk geval, een getrouwde vrou, wat een verhouding gehad het, aan die ander kant van die skaal, was skuldig aan egbreek, onmiddellik. Mans binnen die huwelik mag multiple verhoudings gehad, maar nie vrou, nie hoe dit gewerk het. Een getrouwde man mag verskeie verhoudings hê, maar net nie met een ander man sy vrou. En nou moet julle die ergste hoor, nou gaan die vrouens baie kwaad word. Ek het nie die goed uitgedink nie, dis die geskiedenis. Moet nie vir my kwaad is. As een man met een ander man sy vrou een verhouding het, was dit nie een oortreding teen haar nie. Dit was een oortreding teen haar man. En het was nie een gewone oortreding nie. Het was nie een seksuele misdrijf nie. Dit was een eiendoms oortreding. Dis soos as ek jou kar leen en ek stamp om. Nee, dis so iets. Want vrouwens was besittings. En as jy met my vrou gelol het, dan was dit soos om my kar een bykie te ref, of so. Dis een eiendoms oortreding. Die vrou het, daar is nie aandag gegee aan haar nie, daar is vergoeding gegee vir die misbruik van eiendom, en boetes is betaal. Klink het vir die vrou en soos asof dit een lekker tyd was om te leef. Baie keer as jy vir mense vraag, want wat er tyd toe wil jy teruggaan, dan sê baie mense, ek wil na Jesus' tyd toe teruggaan. Ek dink vrouens dink nie so. Maar in elk geval, huwelike het betekenis gehad vir groot sake, polities en ekonomies. Ons weet, Salomo het meer vrouwe gehad as dan een jaar. Meeste van die huwelike was politieke huwelike. Want Salomo was een groot koning. In elke land wat hy in besit geneem het, sy heersers, wat hy dan die hoof van geword het, het hulle vrouwens en baie van hulle dogters vir hom gegee as deel van oorlogsbuit. En dan is het by sy harem gevoeg. En dis hoe Salomo so baie vrouwens by mekaar gemaakt het. Hy kon eers allemaal sy taal praat nie, wat tevore. Maar in elk geval, dit was politieke en ekonomiese goed. Dis waar oor die huwelik gegaan het. In Egypte, die ou nabije ooste, was dit in die algemeen, hoor mooi, vir broers en sisters om met mekaar te trou, om die familie se welvaart te beskerm. Sodat mense van buiten hele geld op hulle hande op ons geld kan kry nie, sal boetie en sissie maar met mekaar trou. Hierdie was algemene praktyke. Die Romeinse regering het op een stadium die huwelik en die kry van kinders verwag as deel van jou siviele plig vir die uitbrei van die ryk. Dis hoe ons ryk groter word. En in dinamiese geval, hier trou ons, dan kry ons kinders, sodat die gemeente kan groei. Dis een baie vrugbare gemeente. Maar in die Romeinse tyd het jy getrou en kinders gekry sodat die ryk meer mense kan hê, sodat meer soldate kon wees om in die oorlog te veg, sodat meer mense kon wees om te werk. Dit was deel van jou plig. Jou land het van jou verwag. Keizer Augustus het so ver gegaan om huwelike tussen sosiale klasse onwettig te verklaar. Jy mag net trou met mense wat in dieselfde sosiale vlak is as jy. Slawe mag glad nie getrou het. Glad. Die gode in die Romeinse tyd, die Griekse gode wat aanbid is, het niks te sê gehad oor die huwelik nie, en daarom was alles geoorloof. Die Romeinse heerser Commodus, en hier is dit waar jou kinders oore toe druk, het volgens oorlewering 300 jong seuns tot sy beskikking gehad.
'n Romeinse keizer. En ek hoef nie vir jou prentjies te teken oor wat hy met hulle gemaak het nie. Hy het nie met hulle karretjies gespeel. 300 jong seuns was deel van sy harem. Slawe meisies, as jy by iemand gaan kuier, was dit baie algemene praktyk, dat sy slawe, die vroulike slawe, aangebied is as deel van die kuier ervaring. Dis hoe dit gewerk. Dit was deel van gasvryheid. 'N Vrygebore dogter, met ander woorde wat nie 'n slaaf was nie, is so vroeg as moontlik in 'n gereelde huwelik, met ander woorde die ouers het by mekaar gekom en gesê, is dit 'n goeie transaksie hierdie? Is dit 'n goeie ooreenkoms vir hierdie huwelik om by mekaar te kom? En dan is dit in die huwelik bevestig, maar dit moes verkieslik gebeur het voor jou dogter 13 is. Nou Shamayn, hoe oud is ons dogter nou? Dis nou. Gaan kyk gou my dogtertjie. Ek breek jou arm en albei jou been. En hulle mans was gewoonlik 10 jaar ouer. So 22, 23. Nou dis my amper aanvaarbaar vir my dogter, dat sy so oud kan trou. Ek weet ek was so oud, maar ek was spesiaal. Nee. En dis die wêreld waarin Jesus inkom. Jesus stap in hierdie, op hierdie aarde, wat so lyk, wat so funksioneer, stap hy in, en hy kom leef, en hy kom werk, en hy kom praat. Hy vat die leringe oor die huwelik en seksualiteit, wat uit die judaïsme uitkom, wat uit die Ou Testament uitkom, en hy begin dit dra deur die hele wêreld, en dit word wêreldwyd bekend as die standaard vir seksualiteit. Teen hierdie agtergrond, teen al hierdie losbandigheid, teen wat ook al alles daar gebeur het, wat hierdie mense elke dag gedoen het, ek het nog nie eens genoem nie, in die Romeinse stad Korinthe, baie, baie ryk stad, klomp afgodstempels gehad, by een van die afgodstempels was daar 1000, verstaan jy hoeveel is 1000, dis meer mense as wat jy in hierdie saal kan pas, 1000 tempelprostituie gewees, En as jou man kerk toe gaan, tempel toe gaan om te gaan aanbid, vir die vrugbaarheid van sy vee, of vir die vrugbaarheid van sy wingerd, dan het daar iets gebeur tussen jou man en 'n klomp van daai vrouens, om die vrugbaarheid van jou boerdery, en jou lewe en jou gesin te verseker. Jesus kom leef in hierdie tyd, en sê hierdie woorde, Jesus het hulle geantwoord, het julle nie gelees dat die Skepper, hulle, dis man en vrou, van die begin af as man en vrou gemaak het nie, daarby het hy gesê, dit is God, daarom sal 'n man sy vader en sy moeder verlaat, en saam met sy vrou lewe, en hulle twee sal een wees. Genesis, die instelling van die huwelik. Jesus haal dit aan, hy hamer dit in, hy sê, hierdie goed wat julle sien, dis nie hoe dit werk nie, en hierdie twee mense is dis nie meer twee nie, maar een, en wat God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Ek het nie eers gepraat oor egskeiding in die antieke wêreld. In die antieke wêreld kon jy skei vir enige rede, selfs as jou vrou die kos brand, ek het dit al van die vroeg af gesê, selfs binne die Joodse kultuur, kon jy van jou vrou skei vir geen rede nie, sy kon nie van jou skei vir enige rede, maar jy kon van haar skei vir enige rede. En Jesus kom, en hy haal hierdie teks aan, daar moes absolute stilte gewees het. Toe Jesus hierdie woorde gesê het, en hierdie mense kyk om hulle, Jode, Grieke, kyk om hulle, besef die wêreld waarin hulle leef, besef hoe lyk dit in hulle huise, besef hoe lyk dit in hulle werkplekke, besef hoe lyk dit oorals, met slawe en tempels en wie weet wat als, en Jesus kom, en hy sê, hier, is Godse standaard. Nou kom ons kyk 'n bietjie na hierdie woord. Die huwelik was volgens Jesus nie deel van die wese van ekonomiese en sosiale instellings. Jesus kom nie en sê, die huwelik is 'n goeie idee, as hierdie familie en daai familie trou, en die bymekaar kom van dit, bring 'n nog groter sake empire bymekaar.
Of as hierdie een met hierdie een trou, dan skuif ons gesin in 'n hoër sosiale klas in. Dis nou 'n goeie huwelik. Jesus kom en hy sê, huwelik is heilig. Dis deur God ingestel. Dis 'n God gegewe verbond. Dis 'n band tussen twee mense en God. Dis die huwelik. Dis die wese daarvan. Dis die totale eenword van twee mense, liggaam, siel en gees. En Jesus kom en hy gaan verder as dit, hy verbind die huwelik met die skepping. Hy sê om te trou word deel van dit wat God in die skepping bedoel het moet gebeur. Hoe moet voortplanting gebeur? Hoe moet diere leef? Hoe moet mense leef? God kom en hy sit beginsels neer. En vir mense het hy gesê, een man, een vrou, dis hoe ek julle maak. Dis hoe ek wil hê julle moet word. Seks was die mees intense fysische uitdrukking hiervan. Skielik is daar een God tussen al hierdie gode wat niks sê oor seks nie, en hy het alles te sê oor seks, en alles te sê oor die huwelik. En hy het een speciale plan. In Rome was huwelik baie losgereel, het was soms so reelinkie, dit was nie groot, net die rykes van die rykes het groot seremonies gehad, maar het was eintlik maar net twee paas wat by mekaar kom en sê, raai, daar gaan julle, en dan sal hulle getroud gewees. Maar na Jesus word dit 'n formele instelling wat begin met 'n belofte tussen twee mense. Twee mense wat hulle self aan mekaar beloof en skielik het seks 'n plek. Dis spesiaal, dis heilig, dis deel van daardie een word van 'n man en 'n vrou. Het jy al mooi gedink oor die woorde in Genesis, oor Adam en Eva wat kaal was in die paradys en hulle was nie skaam nie? Hulle was nie skaam nie, want seks was mooi en het was skoon. Daar was niks buitengewoon oor hoe 'n vrou lyk en hoe 'n man lyk. Daar was niks awkward nie. Dit was nie iets wat geseel was tussen vuil tydskrifte in 'n plastiese sakkie nie. Dit was iets wat geseel was binnen die band van die huwelik. En wanneer dit gebeur, is dit amazing en daar's niks om oor skaam te wees of weg te steek nie. Dis mooi, want God het dit gemaak. Eva en Adam verwek 'n kind, Kain, en Eva se reaksie. Sy sê hierdie woorde, met God se hulp het ek 'n man in die wêreld gebring, nie met Adam se hulp nie, ek weet nie van julle nie, maar volgens my moet 'n man en 'n vrou betrokke wees by die maak van 'n kind. Maar aan wie gee Eva die eer? Sy sê dit is God. God raak betrokke by seks, kan jy dit glo? Met ander woorde wat Adam en Eva vir ons leer, is dat wanneer ek en my vrou intiem is in ons kamer, dan is God daar en hy smile en hy is opgewonde, en hy sê, dis amazing, want ek het jou gemaak om dit te doen, dis hoe julle een word, dis spesiaal, en dis mooi, maar ons het so vuil gevat, die geskiedenis het so vuil gevat, en ons sien dit in die manier wat ons praat oor seks, wat ons daai sê oor die daad. Party mense praat van liefde maak, ander praat sommer net van ons het dit gedoen. Of daar's baie lelike terme wat eintlik vloekwoorde is, wat mense gebruik om daai daad te 'n term voor te gee. Iets wat God so ongelooflik heilig gemaak, so geskenk. Ek kan net die Here dankie sê, dis absoluut deur die Here se genade. Want ek het groot geword in 'n dorp waar anything goes. And it's still going. Maar deur die Here se genade kon ek op my huweliksnag awkward wees en nie weet wat om te maak nie. Ek sien hond wat die bus gejaag het en nou het ek kom en nou weet ek nie mooi wat om met hom te maak. Dit was amazing. Om God se geskenk te beleef en te weet die Here is daar en hy glimlag. Genesis, wanneer Genesis oor seks praat, dan praat hy van die woord yada,
En yada beteken om iemand te ken, iemand te leer ken deur hulle te bestudeer. Het is diezelfde woord wat in Hosea gebruikt wordt van die manier wat ik God leer ken. Die intimiteit van wat groeit tussen mij en God, wanneer ik God leer ken en tijd met God spandeer en ons mekaar leer ken en al die maskers afval en ek is myself voor God. Die ken, die intimiteit is diezelfde woord wat Genesis gebruikt vir hoe een man en een vrouw met mekaar een word en mekaar leer ken op maniere wat net een man en net een vrouw mekaar behoort te ken. Het is onbeskryflik. Maar Jesus was nie klaar gepraat nie. Jesus het nie net hierdie keer gepraat oor seks nie. Hy het verder gegaan en hy het hierdie woorde gesê, jy het gehoor dat daar gesê is, jy mag nie egsbreek pleeg nie. Nou ek wil eerst net gegaan daai. Dit is nie gesê daai tyd nie. Jesus is besig om so bietjie sarkastisch te wees. Hy is besig om sarkastisch te wees met daai woorde wanneer hy sê, jy het gehoor, daar is gesê, jy mag nie egsbreek pleeg nie. In hulle tyd is daar gesê, jy mag maar. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egsbreek gepleeg. Eiendomsoortreding of nie. Jesus kom met hierdie woorde, en hy kom sê iets wat radikaal anders is, as wat die vooral nie Jode aangewoond was. Vir Jode was hierdie redelike ou nuus. Hulle het geweet, dis hoe God oor die huwelik voel. Maar vir nie Jode, en Jesus het baie nie Jode gehad wat hom gevolg het, was dit nuus. En as jy nie Joodse man was, was hierdie nie vir jou goeie nuus. Was nie die ding wat jy wou hoor. Want met hierdie woorde het Jesus gekom en hy het gesê, seks buiten die huwelik is erg, maar hier, daar's, julle gaan, die reël, die standaard van God is nog hoër as dit, om te kyk en te begeer, is egsbreek. Met hierdie woorde kom Jesus en hy sê, hierdie dubbelstandaarde vir seksualiteit, dit wat reg is vir mans, en dit wat reg is vir vrouens, moet einde kry. Het is dieselfde vir 'n man, en dieselfde vir 'n vrou. Hierdie dubbele standaarde is verby. Jesus sê nie, om seksueel aangetrokke te voel, dat iemand is verkeerd nie. Maar hy vra, wat gaan in jou hart en in jou gedagtes aan? Een man moet aangetrokke voel tot een vrou. Jy is gebou om aangetrokke te voel tot een vrou. Dis hoe die Here jou gewire het. Dis hoe hy jou aan mekaar gesit het. My vrou moet dink, Brad Pitt is mooi. Maar sy moet dink, ek is mooi. Al moet sy haar oë toemaak en het imagine, sy moet dink, ek is mooi. Dit is hoe dit werk. As sy begeer, moet sy my begeer. As ek begeer, moet ek haar begeer. Ek mag sê, daar's mooier, daar's geen mooier vrou op aarde nie. Want hulle is allemaal gefotoshop. Nee. Jesus kom en, soos Gerry laas week in die boodskap gesê het, en as jy dit nog, as jy nie daar was nie, is ek seker, sal ons dit op 'n stadium op YouTube hê, want Gerry het nie hierdie week YouTube video's gemaakt nie. Het het baie hard gewerk. Gerry het laas week gepraat oor, dat Jesus het gekom en hy het een goeie mens en een regte lewe, het hy gekom herdefinieer. Ons glo regte lewe is dit wat jy in advertensie sien, en een goeie mens is dit wat jy op 'n begrafnis hoor. Jesus het gekom en gesê, sorry, daai goed moet dieselfde wees. Dit wat op jou begrafnis gesê word, moet waar wees van jou hele lewe. En dit wat in advertensies gesê word, is goedkoop en tydelik. En Jesus kom en hy kom sê weer daai woorde, hy sê, wat gaan aan in jou hart? Wat gaan aan in jou gedagtes? Is jy 'n goeie mens? Leef jy 'n regte lewe? Want 'n goeie mens is volgens Jesus iemand wat so hard so ingestel is, dat jy niemand anders sien as 'n seksuele objek nie. En dis die probleem met pornografie. Dit maak mense 'n seksuele objek, 'n verbruiksartikel. Daai ding wat die Romeine gedoen het, wat hulle gesê het, dis 'n besitting. Dit maak iemand, jy kan in daai tydskrif met die kaal mans of die kaal vrouens, kan jy gaan koop op 'n rak, of jy kan dit gaan download op die internet, en daai persoon is nie meer 'n mens wat deur God gemaak is nie, dis 'n objek. Dis 'n stuk ding wat jy kan gebruik en kan misbruik. Al is dit net in jou gedagtes.
En hier kom en hy sê, dit werk nie so nie. En ek besef dat wanneer ek hierdie goed sê, dan praat ek oor baie sensitieve sake. Ek weet dat statistiek sê dat 7 tot 8 uit elke 10 mans op een stadium in sy lewe sukkel met pornografie en dat partij van hulle nooit daarvan loskom. In my eie huis, vra my vrou, het ek haar gevra dat ons sekere reels en sekere maniere in plek het, sodat ek nie kan struikel. Want een vrou is mooi, en ek is een man, maar ek wil net een vrou begeer in my lewe, en dis die een wat daar sit. Let op, Jesus plaas nie die verantwoordelikheid op die vrou nie, want wat doen mans, as hulle hierdie woorde hoor, dan sê hulle, maar kyk hoe trek vrouens aan, hoe moet ek dan anders? Hulle het skaars kleren aan, partij van hulle. Jesus kom nie en hy sê, dit gaan oor hoe sy aangetrek is nie, want vrouens in hulle tyd het nie minies gedraan, dit het niks te doen gehad met hoe sy aangetrek is nie, dit het alles te doen gehad met wat in jou kop aankom, en in die rest van jou lyf. Dit het nie gaan oor, vrouens moet gesien en nie gehoor word nie, vrouens moet in die huis bly, manse plek is op straat, bla bla bla. Jesus kom en hy breek al die goed af wat gegloos in sy tyd, en hy sê, een vrou het net soveel reg om in die openbaar rond te loop as een man. Jou gedagtes moet jy suiwer hou. Jou hart moet jy suiwer hou. Elkeen is verantwoordelik wat in hulle eie harte aangaan. Nou wat is die implikasies van hierdie op die huwelik en op seks? Dis net hier wat ek jou wil vertel van die troue waar ek was. Sien die troue wat ek by was is een troue aanlaat enige een wat ek ooit in my lewe beleef het en ek was al by baie. Meer is meester. Sien ek weet nie, julle weet waarskynlik want ons het daar oor gepraat, die van julle wat langsam met Dina met sy pad stap, teens Dievenage en sy vrou Linda, sy dochter is 11 maande terug oorlede met die geboorte van hulle baba, hulle tweede kind. Sy is gebore, sy het nie die geboorteproses oorleef as gevolg van onbepaalde komplikasies wat absoluut so raar en so skaars is, maar dit het gebeur. En stel jouself voor, hier is 'n jong man wat 30 jaar oud is, 'n kleintjie van die size en 'n kleintjie van die size. En sy vrou is weg. En almal se gebed van daardie dag al was, Here, gee vir hom 'n ander vrou. Iemand wat hierdie kinders haar eie sal maak. Iemand wat u spesiaal vir hom uitgesoek het. Gee hom asseblief 'n tweede kans. En die Here het 'n vrou gereed gemaak. Iemand wat gesê het, as sy nie teen December laas jaar haar trouman ontmoet het nie, want sy het ook al vir 30 begin kyk, as sy teen 30 nog nie haar, as sy teen die einde van laas jaar nie haar trouman ontmoet het nie, en die Here hom nog nie vraag gewys het nie, sal sy Amerika toe gaan en opleiding kry om sendingwerk te doen, dan gee sy al lewe vir die Here, en sy voltydse diens, en sal sy nie trou. En hierdie twee mense ontmoet mekaar, en die Here sê vir haar, ek het jou voorberei vir 'n tyd soos hier. Jy het gaan oupair, sodat jy kinders kan oppas van ander mense, asof hulle jou eie is. En laas week het ek gesien hoe daar die twee mense, een word, voor die Here, met 3 skoonouers. Sy skoonouers, haar skoonouers, en die ouma en oupa van die kind, van die twee kinders. Dit was onbeskryflik spesiaal. En die hele troue was een massiewe groot fees aan die Here. En ja, kaptein het ook gesing. Daar's ook gedans. Maar die speeches was anders as op ander troue. Een nieuwe vrou is verwelkom, terwyl een vrou wat oorlede is, geonder is vir die feit, dat haar ouers nog steeds betrokke is.
en dat hier die buitengewone omstandighede is. Dit was amazing om te zien hoe God in een stikkende wereld met echtscheidings en dood en hoe die Heere kan komen, mensen een tweede kans kan geven. So ek wil dit gebruik en vir jou sê dat as jy deur 'n egskeiding is of deur hoe jy ook al gekom het waar jy nou is en jou huwelik was nie wat die Heere wil hê dit moet wees nie of jou verhouding waarin jy is is nie wat die Heere dit wil hê dit moet wees nie, wil ek vir jou sê dat die Heere se genade is groot genoeg om enigiets te vergewe en enigiets agter jou te sit en te sê kom ons begin oor. Kom ons hou dit heilig, kom ons hou dit skoon. Kom ons maak dit mooi. Jesus kom en hy kom met hierdie woorde, hierdie tekste wat ons aangehaal het. En hy breek nuwe grond vir die huwelik. Ek sê weer, voor Jesus se tyd het ek vir julle vertel wat het gebeur. Die huwelik was als behalwe heilig en mooi en skoon. Jesus kom en hy kom maak die huwelik skoon. Hy stof hom af en hy sê dis hoe dit hoort. En hy maak dit nog meer radikaal as wat dit nog ooit was, selfs vir die Jode. Hy kom en hy kom sê, maar die huwelik is 'n verbondsooreenkoms. Dis 'n man en 'n vrou. En 'n verbond is nie 'n kontrak nie. 'N kontrak kan ek breek. 'N verbond kan slegs gebreek word deur die dood. As ek 'n verbond het met God en hy het 'n verbond met my, as ek 'n verbond sluit met my vrou en ek sê ek gee my lewe vir haar en sy gee haar lewe vir my, is die enigste manier om daardie verbond te verbreek, die dood. En dit beteken nie sy moet my met 'n kussing versmoor nie. Dis die enigste manier. Skielik kom Jesus en hy sê, seks is nie net twee mense wat soos diere uiting gee aan hulle begeertes. Dis goddelik. Dis deel van wat God beplan het vir man en vrou. Dis mooi, trou, om getrou te wees in jou huwelik, is iets wat 'n man en 'n vrou moet doen, nie net vrouens, mans ook, veral mans, julle allemaal ken die spreekwoord van 'n man is 'n bok, Jesus het dit ook geweet, en as gevolg van hierdie woorde van Jesus, is meer huwelike al bevestig, meer huweliksbeloftes as 'n spelfout is al gemaak en meer seëninge is al oor huwelike uitgespreek in die naam van Jesus as daar sonde. Selfs mense wat in die wêreld leef en wat niks met die Here te doen wil hê nie, baie van hulle as hulle wil trou, dan gaan soek hulle wat? 'N kapel. Hulle gaan soek 'n kerkie. En wie kry hulle om hulle te trou? Nie die landdros nie. 'N gewillige dominee. Asseblief met allerlei beloftes van hoe actief hulle sal raak in die kerk, maar hulle wil voor die Here een word. Want mense, reg oor die wêreld, het na Jesus hierdie ingebore ding ontwikkel, van die huwelik werk op 'n spesifieke manier. Hoekom dink jy, veg mense wat homoseksuele so vir hulle regte? Want hulle probeer vir hulle self 'n plekkie in die son uitkap wat nie daar is nie. Omdat hulle voel dat dit wat nie is soos dit hoort nie, moet hulle regverdig. En om dit te regverdig, moet dit in wette ingeskryf word. Jesus kom en hy sê, nee, hierdie is heilig. As gevolg van Jesus se woorde, vir die eerste keer kom Jesus en hy sê, 'n man moet sy vrou so lief hê, soos Christus die kerk gehad het. En met Paasfees, wys ek vir jou hoe lief het Jesus die kerk gehad, hoe lief het hy die kerk gehad, hy het sy lewe aan 'n kruis gegee. Ek moet my vrou so lief hê, dat ek sal sê, as 'n dief inkom, en hy het net een koel in sy geweer, en hy sê, ek gaan vir julle skiet, moet ek nie sê, hier is my vrou nie, ek moet sê, skiet my. Ek moet sê, ek sal sterf vir haar, en omdat ek sal sterf vir haar, sal ek leef vir haar. En weet jy wat? Dan sal sy dieselfde doen. Ek het nie 'n probleem met 'n vrou wat ek leef vir haar, ek sal sterf vir haar, en sy leef vir my, en sy sal sterf vir my.
Dis wat die Heere bedoel het, dit moet wees. Jesus het nie net aarde toegekom om die geskiedenis te vat en te sê voor Christus en na Christus met sy geboorte nie. Hy het nie net aarde toegekom om te sê ek sterf van 'n kruis sodat jy die hemel kan beerf nie. Hy het aarde toegekom om vir ons te sê hoe werk seks en hoe werk die huwelik. Dis ook wat hy kom doen. Want ons het dit verkeerd gekry. Baie verkeerd. So vanoggend kom Jesus en hy tik jou op die skouer. Almal van ons. En hy sê, hoe lyk dinge by jou? Want Jesus kom en hy kom vat huwelik en seks en stof het af en herdefinieer het en maak het skoon en maak het gelyk tussen man en vrou en maak het weer heilig. Maar die vraag is nie, hoe sien Jesus dit of hoe sien die Bybel dit nie? Die vraag is, jy wat jouself 'n Christen noem, met ander woorde iemand wat sê, ek is soos Christus, hoe sien jy dit? En hoe leer jy dit vir jou kinders? Hoe leer jy dit vir jou kinders? Ook deur jou voorbeeld. Ook deur die grappe wat jy vertel, en die TV wat jy kyk, hoe leer jy dit vir jou kinders? Sê jy vir jou kinders, dat dit wat hulle daar sien, is verkeerd? Dis nie hoe die Here dit wil hê nie. Of laat julle maar net kyk en hulle moet maar self besluit. Want dis selfs in kinderstories. Hannah Montana en almal van hulle, my pa, jou pa, ons pa, al daai stories, dis als daarin. As hy by die skool kom, meer as helfte van enige skoolklas, die onderwysers vra hulle. As jy in enige skoolklas staan en sê vir die kinders, wie van julle se eie pa en se eie ma is nog met mekaar getroud? Kan nie helfte van die klas hulle hande opsteek nie. In meeste klasse, in enige skool, in enige plek in Suid-Afrika, en in die wêreld. Jesus kom en hy sê, dit werk nie so nie, dit hoort nie so nie. En ek sê weer, indien dit nie so vir jou uitgewerk het nie, God weet, ons leef in 'n stikkende wêreld. Maar God is 'n God van tweede kans en ek het jou vanoggend 'n story vertel met 'n verskriklike mooi einde en ek kan vir jou ander stories vertel. Ek kan vir julle vertel van huwelike in hierdie gemeente wat tweede huwelike is, wat goddelike huwelike is. Wat jy die Here sien in die manier wat hulle my kinders, jou kinders en ons kinders hanteer. Dis amazing om te sien hoe die Here kan kom en dit kan kom regmaak. Het is amazing om te sien hoe iemand kan spot en kan sê, my huidige vrou, ek en my huidige vrou, die Heer het ons vir mekaar gegee. Die Heer vergewe alles, ek vra jou mooi, as jy nie die huwelik en seks eer, soos wat die Heer dit wil hê nie, dan steel jy by jouself, jy steel nie by God, jy steel by jouself, jy steel by die grootste, een van die grootste geskenke naas Jesus self. Op daai troue, daas week, het ek na die paartjie toe gestap, het ek vir hulle gesê, in my oë is 'n gelukkige huwelik, die tweede grootste geskenk op aarde, naas Jesus self. My huwelik is hemel op aarde, 90% van die tyd, en as dit nie is nie, is dit my skuld. Hou aan om vir jouself en vir jou kinders te leer wat Jesus geleer. En as ons foute maak, dan sê ons dit vir ons kinders. En ons sê jammer. En ons sê, dis nie hoe dit hoort. En ons sê vir ons kinders, leer uit jou pa en ma se foute. Asseblief. Mag die Here jou seën en mag hy bo alles jou huwelik seën. En jou verhoudings tussen man en vrou seën en mag dit heilig wees. Ek het baie verhoudings met baie vroue, maar ek het net 'n seksuele verhouding met een vrou. Ek ken baie vrouens, maar die ken wat die Bybel ken, ken net een vrou so.
Amen. Kom ons bid saam. Heere God, ek loof U en ek prys U. Heere Jesus, dat U aarde toe gekom het, nie net om te sterf van een kruis nie. U het aarde toe gekom vir soveel meer. Heere, meer is wat ons in een preekreeks kan inpas. Heere, ons is al by een vijfde week van goed wat U kom doen het anders as om net gebore te word en te sterf. Ons praat al 5 weke lang en ons kan nog baie weke praat oor hoe U die wereld verander het deur mens te word. En deur die woorde wat U gespreek het en die voorbeeld wat U gestel het. Heere, hoe awesome is dit nie, dat iemand wat nooit getrouwd was nie, vir ons moes kom leer, wat is die huwelik? Heere God, U sê in die woord, dat toe U op aarde was, Heere Jesus, staan daar, U is versoek in alle opsigte, soos alle mense. Met ander woorde, U, Heere Jesus, het ook gevoel die aangetrokkenheid tot 'n vrou, en het nooit in die trap geval, maar het seks in die huwelik heilig gehou, soos God die Vader dit in Genesis heilig bedoel het, en gemaak. Dank Jesus vir daar die voorbeeld, Heere kom hier nou, vergewe my, vergewe ons. Heere, daar was 'n tyd in my lewe waar ek soos enige jong man vrouens net gesien het as objekte. As iets wat geleef het in 'n fantasie wêreld. En Heere, ek vra U vergifnis weer hier op hierdie verhoog daarvoor. Heere, ek wil kom en ek wil sê namens almal hier, wat ook al verkeerd is of aangaan in verhoudings wat nie in lyn is met U woord nie, Heere, ons wil dit voor U kom neersit. Ons wil kom sê, Heere, help ons om hierdie lyne reg te trek, om reg te doen. Heere, U weet wat het is om mens te wees. En daarom het U so heilig omgegaan met die huwelik en ons seksualiteit. U het geweet hoe maklik kan ons beheer verloor, hoe maklik kan ons begeertes oorneem. Heere, help. Heere, vergewe. Heere, maak skoon. Heere, maak heel. Heere, en kom maak dit gelyk tussen mans en vrouens, want selfs vandag dink mans hulle kan doen wat hulle wil, en as hy wil trou, dan gaan haal hy 'n vrou in 'n kerk. Maar as hy wil speel, gaan haal hy 'n vrou uit 'n kroeg. Heere, dit is so verkeerd. Nog steeds is daar hierdie dubbele standaard van heiligheid vir mans en heiligheid vir vroue. Heere, dit is so verkeerd. Kom, breek dit af. U verwag van ons allemaal dieselfde heiligheid. Een man, een vrou. Heere, ek wil U loof vir die groot, en ek wil elke gebedsversoek voor U kom neersit. Elke krisis wat enig iemand beleef, veral krisisse in huwelike. Heere, die duiwel kom om te roof en in te breek en te steel en enige manier te kry om man en vrou wat gelukkig is uit mekaar uit te dryf. Heere, ek wil vra, kom gooi af die skille van oë, dat ons dit sal sien en nie die duiwel sal vat plek gee in ons huwelike nie. Nie die duiwel sal toelaat om wigte in te dryf tussen man en vrou nie. Heere, kom raak aan die wat siek is. Vir die wat werkloos is, of wat tekort het, wil U voorsien, Heere. Ons gee aan U eer vir die groot en die almag. Heere, waar die skool môre begin weer, wil U die onderwysers vandag die laaste tikkie inspirasie en energie en lewenskrag terugtap in hulle, om nog 'n kwartaal te gee, in diens van U en in diens van ander mense se kinders. Wil U met hulle wees, wil U met ons kinders wees. Dat hulle sal leer, maar sal leer dit wat U wil hulle moet leer. Nie dit wat hulle in badkamers oor praat. Nie dit wat hulle skelm agter bosse doen. Dat hulle sal leer wat God wil hulle moet leer. Ons vra hierdie dinge in afhanklikheid van U, ons Heer en ons God. En ons prys U. Amen.